Hallo my mede-agente. Welkom by ons missie hoofkantoor. Ons volg vir Gigi op haar eerste solo missies. En ons het geleer dat met die hulp van G-Man ons enige missie kan voltooi. Kan jylle onthou wie G-Man is? Jylle is reg. G-Man is God. Kom ons kyk of jylle die laaste 2 weke sy missiekodes kan onthou. 2 weke terug sin was? Jylle is reg. Dis Psalm 23 vers 1. Die Heere is my herder. Ek het alles wat ek nodig het. Wat van verlede week sy missiekode? Dis Psalm 23 vers 3. Die Heere gee my nuwe krag. Hy leer my om reg te lewe, want ek behoort aan hom. En so leer die Heilige Gees ons ook, as ons hierdie goed memoriseer, as ons die missiekodes memoriseer, dan gee die Heilige Gees iets om mee te werk en om dit te gebruik, om ons iets te leer van die woord. Kom ons staan gaga saam op en dan sing ons eerste liedjie saam. It breaks the clouds in my heart, Jesus, it's you. So lekker om die Heere te loof en prys. Agente, kom ons. Wag, hou net gaga aan. Ek denk die kaptein bel my net gauw. Hallo kaptein. Ja kaptein,
Ja, kaptein. Dis reg so, oor en uit. Toe agente, die kaptein sê, dat Biddy weer een wonderlijke missiekode hierdie week vir ons het. So onthou, as jy die flikkerende lig sien, om vir Biddy en die missiekode te soek. Die kaptein het ook gesê, dat ons weer een paar items moet gaan kry. Hy het gesê ons moet iets kry, wat ons oog kan toemaak, en ook iets kry, wat die donker kan verlig. Jy het 60 sekondes om dit gou te kry. Jy tyd begin nou. Ek hoop jylle het in tyd jylle items gekry. Kom ons kyk gou-gou bietjie, wat het jylle gekry? Ok, ek sien 'n paar bandanas, ek sien tot 'n oogklap, en dan sien ek flitse, selfoonliggies, kersje, baie mooi jylle. Ek het 'n flitslig en 'n bandana gekry. Nou kom ons gaan kyk wat Gigi hierdie week aanvang. En dan kyk ons, hoekom ons al hierdie items nodig. Psalm 23 vers 4. Ook wanneer ek deur 'n diep en donker vallei moet loop, sal ek nie bang wees nie. Want U beskerm my, soos 'n herder sy skape beskerm met sy stok en sy kierie. Hallo julle, dit is so lekker om julle weer vandag te kan sien. My missiekode vir vandag is, al gaan ek deur die diepste donker, sal ek nie bang wees nie, want God beskerm my. Sjoe, dit klink bietjie skrikwekkend. Maar, onthou julle ons missiekode van laas week? Hy gee my nuwe krag, hy lei my op die regte pad, soos hy beloof het. En wat 'n belofte! Snap, crackle en pop het die G-man deurgekom vir my. Ek sou dit nooit daar uitgemaak het as dit nie vir die G-man was nie. Onthou, daar is 3 stemme in ons kop en ons moet altyd seker maak ons konsentreer op God se stem. Miskien het jy dalk ook al so 'n belewenis gehad. Onthou om my te laat weet. Ek het WhatsApp. Ek stuur gou vir jou my nommer, dan kan jy vir my prentjie stuur. Hi Gigi, is jy gereed vir jou missie? Hallo G-man, ja ek is, ek kan nie wag nie. Vandag se missie kan dalk 'n bietjie moeilik wees, maar moenie vrees nie, want ek is met jou. Na laas week G-man, vertrou ek jou met my lewe, want ek weet jy is by my. Dit is goed om te hoor Gigi. Om te begin, het jy nodig om te soek na 'n tonnel. Dit is veronderstel om naby te wees. Dit gekry. Is dit hierdie klein en donker tonnel, G-man? Ja, Gigi, maar moenie vrees nie. Jy sal pas in daardie tonnel en ek is hier met jou. OK. Goed gedoen, Gigi. Jy het in die tonnel ingegaan. Nou het ek nodig dat jy vorentoe kruip. OK, G-man, ek vertrou jou. Hou net asem. Jy is okay. Al is dit baie donker. Nee, ek kan nie hierdie doen nie. Ek kan nie asemhaal nie. Ek kan nie sien nie. Help! G-man, help my. Ek wil nie hier wees nie. Ek is bang. Kry my
luister na my stem. Nee, ek wil nie wees nie, ek is bang. Ek weet jy is bang, maar kom ons neem 'n diep asem saam. Tel tot 5, asem in, 1, asem uit. Nou doen dit weer. 2, 3, 4, 5. Gigi, kry jou projector sodat ek vir jou 'n storie kan wys van een van my agente, Gideon. Rigters. God wen Gideon se geveg. Wees sterk en dapper. Moenie skrik nie en moenie bang wees nie, want ek, die Heer jou God, is by jou. Joshua 1 vers 9. In die middel van die nag gee Gideon die teken vir sy manne om reg te staan. Hulle omsingel die vyand se kamp. Terwyl hulle in die donker wag, dink Gideon terug aan hoe God hom tot hier gelei het. Gideon was nie 'n baie goeie soldaat nie. Goeie soldate is veronderstel om opdragte uit te voer. Maar nie Gideon nie. Hy het altyd vra. Toe God vir hom gesê het om die Midianiete aan te val, wou Gideon seker maak dat hy God reg gehoor het. Gideon het God gevra om vir hom 'n teken te gee as bewys dat dit hy was wat met hom gepraat het. Hierdie is die teken waarvoor Gideon gevra het. Hy sou 'n stukkie wol heel nag buite los. As hy die volgende oggend buite kom en sien dat die wol nat was, maar die grond droog, sou Gideon geweet het dat dit God was wat met hom gepraat het. 'n Tweede keer het Gideon vir 'n teken gevra, maar hierdie keer moes die wol droog wees en die grond nat. God het hierdie wonderwerktekens laat gebeur presies soos Gideon gevra het. Nou was Gideon seker dat dit God was wat wel met hom gepraat het. Vandat hulle in die beloofde land aangekom het, het God se mense teen vyande geveg. Nou was Gideon se klein weermag van net 300 mans gereed om 'n weermag van duisende opgeleide soldate aan te val. Gideon het geweet dat God aan hulle kant was en dit het hom waagmoedig en braaf gemaak. Gideon se 300 soldate het gereed gestaan om die vyand se kamp. Elkeen het 'n trompet en 'n kleipot by hom gehad. Toe gee Gideon die teken dat hulle moet aanval. Skielik is daar 'n vreeslike lawaai toe hulle al die kleipotte breek en die soldate op hulle trompette blaas. Die swaard van die Here en Gideon, roep die soldate. Die Midianiete was te mekaar en bang. Hulle was daarvan oortuig dat duisende soldate hulle kamp omsingel het. Hulle gryp na hulle wapens en terwyl dit donker is, begin hulle teen mekaar beklei in plaas van Gideon se weermag. Die Midianiete skree in vrees en vlug vir hulle lewens. God en sy mense het die geveg gewen. Ontdek, God sien die beste in ons raak, selfs wanneer ons nie juis baie spesiaal voel nie. Memoriseer, die Here is by jou, dapper man. Rigters 6 vers 12. Sjoe, so Gideon het alles teen hom gehad. Hy was verseker om te verloor. En tog het jy dat hulle weermag verminder. Hoekom? Wel, Gigi, ek wou hê mense moes weet, buite 'n skaduwee van 'n twyfel, dat ek die een is wat die stryd gewen het en nie hulle nie. Omdat ons in 'n gebroke wêreld leef, sal mense altyd deur moeilike dinge gaan. Amper soos die diepste donker vallei. Nee, G-man? Ja, Gigi, net soos jy lees. Die een ding wat my agente moet weet, ten alle tye, dit maak nie saak wat hulle in die gesig staar nie, of wat hulle deurgaan nie. Ek is reg daar met hulle. Al voel dit nie of jy altyd is nie, nee, G-man? Veral as jy nie voel dat ek daar is nie, maar jy het nodig om te weet dat ek my beloftes hou. In jou missiegids in Jesaja 41 versie 10 het ek beloof, moenie bang wees nie, want ek is met jou.
moet nie mismoedig word nie, want ek is jou God. Ek sal jou versterk en jou help, en ek sal jou ophou met my sterk rechterhand. Soos ons missiekode van laas week. Ja, Gigi, nou wat was jou missiekode vir vandag? Al gaan ek deur die diepste donker vallei, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. U beskerm my soos 'n herder sy skape beskerm met sy stok en sy kierie. Dankie, liewe Vader, dat ek weet dat al is ek bang, is U by my. En dat ek nie bang hoef te wees nie, want U beskerm my. Dankie, God, dat ek veilig by U kan wees. Amen. En ek sal jou altyd beskerm, Gigi. So fokus op my stem en laat ek jou lei. Okay, G-man, wat moet ek doen? Daar is iets in jou sak. Nadat jy dit gevind het, gebruik dit en hou dit net vorentoe. G-man, ons het dit gemaak. Dankie dat jy geweet het net wat ek nodig het. En al het vrees my oorgekom, het jy my nooit verlaat nie. En ek weet dat as ek weer deur 'n klein en donker tonnel moet gaan, dat ek nie bang hoef te wees nie, want jy is by my en jy beskerm my. Dankie, G-man. Sjoe julle, dit was nou 'n intense situasie. Ek dink, Gigi, sy missie was net vir my bedoel. Wat denk jylle? Dalk was jylle al bang gewees. Wie van jylle is dalk op hierdie huidige oomblik bang vir dit wat in die wêreld aangaan? Dit is nooit lekker om deur moeilike situasies soos die COVID-19 te gaan of dalk is jou pa of ma besig om hulle werk te verloor of dalk is iemand na aan jou baie siek. En van jylle moes al hierdie week terug skool toe gegaan het of gaan binnenkort terug, en mens kan bang en onseker voel. Maar ons kan weet, dat God is altyd by ons, en hy help ons om deur dinge te gaan. Net soos wat Gigi, God vir G-man moes luister, en hy haar gehelp het, so help God ons, deur moeilike situasies. Dit herinner my, kon jylle vir Bidi kry, jylle is reg. Bidi was net daar. Kom ons sê gaan weer hierdie week sy missiekode saam. Dit staan in Psalm 23 vers 4. Ook wanneer ek deur diep en donker valleie moet loop, sal ek nie bang wees nie, want U, Here, is by my. Okay, agente, ek wil gegaan hê, jylle moet jylle blinddoek of wat ook al jylle gekry het om jylle oë toe te maak, gaan aansit. Dan wil ek hê, jy moet imagine jy staan in 'n doolhof. Jy kan niks sien nie en al wat jy by jou het is 'n stok. En al hoe jy deur hierdie doolhof gaan kan kom is om deur hom te loop. Bedenk jylle, jylle gaan het reg kry, net met 'n stok. Wat denk jylle kan jylle doen? Jylle kan die blinddoek afhaal. Nou jylle sien, baie keer is ons in sulke tye in ons lewe, waar ons voel dat ons 'n blinddoek aan het. En ons weet nie waarom te gaan of hoe ons hierdie situasie gaan kom nie. En dit is waar ons God se stem moet vertrou. En ons moet vertrou dat hy ons daardeur gaan help. Net soos wat ons missiekode vir ons hierdie week geleer het. So gaan ons kan ons missiegids ook leer en lees. En weet dat as God iets beloof het, sal hy dit doen. Die flitslig herinner ons daaraan dat die Heilige Gees ons lei deur moeilike en donker situasies. En net soos Gigi na G-man se stem moes luister, moet ons weet ons kan God se stem vertrou
en ons kan ons sy stem luister om ons kalm te hou. Ons kan weet dat God ons altyd sal beskerm en dat Hy ons deur moeilike situasies sal lei. En net soos ons volgende liedjie sê, sing het saam met my. Voilà, gente, ons het ongelukkig aan die einde van ons les gekom. Mag julle regtig hierdie week net die missiekode so memoriseer dat dit julle deur elke situasie sal lei. Onthou om vir mama en papa te sê van die aktiwiteite wat ons elke week vir julle stuur. En onthou ook om jou missiegids hierdie week te lees. Ons sien julle volgende week.